eintlik half bietjie speechless. Dis regtig, ja, ek wildste drome nooit dit gedink nie. Vir my is dit 'n groot verrassing. Ek meen, 'n soort van jy doen nie, ja, okay. Jy doen nie 'n produksie soos Hart het Seer met die idee om op die ou end 'n DVD te maak en dan 'n En dan 'n topverkoper te hê. Dit gebeur nie. Jy weet, dis nie in die selfde sin nie. In dieselfde, jy dink nie daaraan nie. So dit is, alles is 'n groot verrassing. Alles is genade. Dit voel onwerklik. Dit voel fantasties. Ek wil weer eens sê, dis 3 reekse uit die pen van Deon Opperman. So hy is my held, hy is my mentor. En is al 3 reekse in 1 jaar, ja. Ek voel buite myself. Ivanka is regtig een van die karakters wat ek nog die closeste mee was in my lewe, wat elke dag 'n invloed op my gehad het. En om te sien hoe mense respond teenoor haar en hoe hulle regtig haar soos deel maak van hulle lewe, is my so humbling. En ek is verskriklik dankbaar om 'n award daarvoor te kry. En want dit is harde werk en mens wil vir mense gee iets om na te kyk en iets wat hulle entertain en iets waarmee hulle saam kan lag en kan identifiseer. So ek wil net regtig dankie sê vir elke liewe mens wat gestem het en wat Binnelanders kyk en wat ons ondersteun en wat veral Ivanka se journey follow. Like, I really, really appreciate it. Ek glo jy kan so groot droom as wat jy wil, maar dit hang van jou af hoe hard jy bereid is om te werk om daai droom te laat waar word. En ek dink hoe harder jy werk, hoe groter gaan jou sukses wees. En ekskuus, sukses is ook relatief. Ek dink, weet, daar's baie faktore wat van 'n projek dit suksesvol maak. Dis nie noodwendig altyd net wat dit by die loket doen nie. Ek dink wanneer ons skryf, skryf ons ook om mense te inspireer en hopelik mense se harte aan te raak. En die terugvoer wat ons van mense afgekry het is fenomenaal. En ek dink dit is vir my meer 'n teken van 'n suksesvolle film en projek. Ek dink mense het 'n behoefte om 'n film te kyk wat hulle aanraak, wat hulle laat lag, wat huil. En ek dink ons films en die stories wat ons aanraak en wat ons skryf, het albei elemente. Ek dink ek gaan dit dalk in my sitkamer sit, want ek het rooi kussings, so ek dink dit mag dalk net 'n bietjie match. So ek En sê baie glamorous nie, maar ek dink gaan met my baard nogal, nou, ek gaan nogal nice daar so, ek het so blou bil, that's cheesy. Ek het my baard staan en sulke goed wat ek van Mexico af gebring het, so ek dink op my baard. Dit is ongelooflik cool en ek waardeer dit baie. Ek gaan eers by hierdie beeldjie slaap vanaand en dan gaan ek om langs my bed sit. Dat ek elke oggend kan wakker word en sê, o, jy is nie so bad soos jy gedink het nie.